Sanet Stander is die eienaar van Rooibos Tea House en een van die organiseerders en koördineerders van Nasionale Rooibosdag, wat op 16 Januarie vanjaar vir die eerste keer gehou is. Goeiemôre en hartlik welkom hier by ons. Môre Elsa, baie dankie. Nou Sanet, waarom het julle besluit om hierdie dag vir Suid-Afrikaners te skep en waarom 16 Januarie? Weet jy, Rooibos tee is tog 'n welbekende uitvoerproduk en ons het gedink ons moet dan dit bietjie vier. Eintlik meer 'n vraag gevra, hoekom is daar nog nie 'n nasionale Rooibosdag nie? En ons het besluit dit moet 'n bietjie gevier word en die 16de Januarie het ons op besluit want Benjamin Ginsberg, hy is vir ons 'n vader van die Rooibos bedryf en hy het in die vroeë jare baie groot rol gespeel. En hy is in 16 Januarie 1885 gebore en toe het ons besluit ons wil graag vir hom in sy posisie en sy rol eer. En dit was ook vir ons 'n geweldige voorreg om sy kleinseun Bruce Ginsberg al die pad van Engeland af te ontvang op die dag by Klein Willem, ja. So 'n stukkie geskiedenis wat ook hierby betrokke is. Definitief geskiedenis. Julle het die dag in Klein Willem aangebied, waarom juist daar? Weet jy, Rooibos groei mos nou maar net in die Cederberg area en ons het gedink, Klein Willem word alom bekend as die hoofstad van Rooibos gesien en ons as eienaars van die Rooibos Tea House het besluit, weet jy, Klein Willem is dan nou die gewese plek om dit wel aan te bied en dit was vir ons as Klein Willemers ook 'n voorreg en 'n trots op hierdie uitvoerproduk van ons te kan vier en met die wêreld. Ons hoop natuurlik dit word binnekort internasionale Rooibosdag eerder, maar dan eerder in die wêreld op die oomblik in Suid-Afrika te kon deel, ja. Ek glo dit sal wel internasionaal beweeg. Nou, julle het ook vir die vieringe die groep die nuwe graskoue trappers as die eerste gesig van Rooibos aangewys. Watter kriteria is in julle keuse toegepas? Ons het gedink, kom ons kyk eers na iemand wat bekend is, of iets, of 'n groep wat bekend is, en dan ook 'n boerling van die area. Dit sou vir ons 'n eer gewees het. En ja, hulle is mos nou maar wêreldbekend alreeds, en hulle en Rooibos Tee, dan die Reel groep, weet, vir Reel Dance is tog trots Suid-Afrikaanse uitvoerprodukte. So ons het op hulle besluit, hulle is kinders wat dans van op Wuppertal en dit is in die middel van die streek, weet, Cederberg waar die Rooibos verbou word. So dit is vir ons baie lekker. Ek is bly om te sien jy dra jou Rooiveld skoene. Ja, my Reel Dance trappers het ek spesiaal vir vandag aangetrek. Nou jy self nou betrokke in die Rooibos bedryf en jy ken die mark. Waarom is Rooibos produkte so gewild in ander lande? Yes, ons kry nogals baie besoekers van verskeie plekke van die wêreld, spesifiek Duitsland. Hulle is na Suid-Afrika die meeste tee drinkers, die Rooibos tee drinkers, maar ek dink is baie met gesondheid te doen. Weet, jou mark tussen 18 en 25, hulle hou nogals baie van tee, maar hulle hou ook dan nou van die gesondheidseffek. En dan is dit mos nou lekker, weet, Rooibos tee is mos nou nog nooit sleg gewees nie. Ja, ons voer uit so die bedryf voer so 60% van die opbrengs elke jaar na meer as 60 lande toe. So as die wêreld dit sê, weet, kan niks verkeerd wees en ons is baie trots op hierdie produk, ja. Nou ons sien al reeds uit na die volgende Rooibosdag. Is daar al enige iets wat jy vir ons kan vertel oor volgende jaar se program en vieringe? Ons sien ook baie uit. Weet, ons voel dit moet wees soos Nasionale Braaidag. Ek bedoel, Jan Braai het eendag gesit by 'n vuurtjie en gesê, kom boys, ons gaan 'n Nasionale Braaidag doen. En dis amper hoe ons voel. Elke persoon, elke individu in Suid-Afrika kan hierdie dag vier. Maak nie saak op watter manier, of jy dit by jou huis doen, en of jy dit in jou restaurant doen, en of jy net 'n koppie tee drink, en of jy kos daarmee maak, en of jy later die aand 'n Rooibos bier drink, of enigiets anders te doen. Ons wil hê mense moet dit op hulle eie vier. Ons sal natuurlik met media dit deurgee en vir mense aanmoedig om dit op hulle eie tyd en hulle eie plek te vier, want dit is dan nou inheems en trotse handelsnaam in Suid-Afrika. Nou ja, ek gaan nie ongelukkig daar moet stop, maar baie dankie dat jy vanoggend nou nie 'n koppie tee saam met ons kom geniet het nie, maar jy kom inloer het. So gesels Sanet Stander, eienaar van Rooibos Tea House. Besoek agriorbit.com om weer na vanoggend se program te kyk en kuier Dinsdagoggend weer saam om 5:30. Geniet die res van jou dag en naweek en bederf jouself met 'n koppie Rooibos tee.